Ek en my man is baie lief daarvoor om te gaan stap in die natuur. En ons is baie gelukkig om sommer net hier naby ons huis in die Magaliesberge te gaan stap. En soms wanneer ons so in die berg stap, kom hierdie vers van Jesaja 54 vers 10 by my op. Dit sê die volgende: want die berge kan pad gee en die heuwels verdwyn, maar my liefde vir jou sal nooit verander nie en my verbond van vrede sal nooit gebreek word nie, sê die Here wat hom oor jou ontferm. Die Here sê, sy liefde vir ons sal nooit verander nie. Maak nie saak waar ek en jy onsself vandag bevind nie. Sy liefde bly dieselfde vir ons. Nou as ons gaan kyk na die Hebreëse woord vir hierdie liefde, is dit die woord hest. Nou hest verwys na 'n absolute onverdiende 'n goedheid, 'n vrygewigheid. Die Engels sê dit amper weer eens mooier vir my. Dit sê 'n steadfast, loyal kindness that always go over to an action and is based on a promise and not on feelings. 'n Liefde wat altyd oorgaan na aksie. 'n Liefde waarop jy altyd kan staatmaak. So hierdie hest is nie net 'n gevoel nie, dis 'n daad. Dit tree op en dit neem aksie. Dis toewyding, dis getrou, dit is betroubaar. Dis 'n vrou wat jarelank bid dat haar man God sal leer ken. Dis ouers wat daagliks met liefde en toewyding hulle siek kind versorg. Dis ouers wat alles opgee sodat 'n kind verder kan studeer. Maar die grootste voorbeeld van hest is 'n hemelse Vader wat sy seun gegee het om in ons plek te sterf. 'n God wat aanhou om sy liefde aan ons te bewys, selfs in die moeilikste van tye, selfs wanneer ons dit nie verdien nie. Hy loop nie weg nie, hy draai nie om nie, hy hardloop na ons toe. Hy bewys elke dag sy liefde tasbaar aan ons. Want hy doen dit op grond van 'n verbondsooreenkoms, 'n belofte, dat sy liefde aan jou en my konstant is. Dis onveranderlik, op grond van wie hy is, nie op grond van wat ek en jy doen nie. Mag jy vandag God se hest liefde so diep en so tasbaar beleef. 'n Vader wie se liefde konstant en onvoorwaardelik oorgaan na aksie. Tot ons weer gesels.